Vandag lees ek vir ons uit Psalm 36 vers 8. Hoe kosbaar is U troue liefde, o God. Mense skuil in die skadu van U vlerke. Daar is daar in die lewe wat 'n mens net moeg maak. Nie net wat met jou gebeur nie, maar ook met alles wat jy rondom jou sien. Onreg, teleurstelling en sonde kan maklik alle mense aandag opeis. As 'n mens lank genoeg daarna kyk, begin dit amper te voel asof daar min is om aan vas te hou. Dawid ken daardie gevoel. Hy begin hierdie Psalm deur eerlik te praat oor die gebrokenheid van mense. Maar hy bly nie daar nie. Hy kies om sy oë op die Here te rig. In plaas daarvan om die kwaad die laaste woord te gee, herinner hy homself aan iets wat baie groter is. En dit is God se troue liefde. Hy beskryf daardie liefde as iets waarin 'n mens kan skuil. Dit is eintlik so 'n pragtige beeld. Wanneer 'n storm opsteek, soek ons altyd beskutting. Net so nooi God ons om na hom toe te kom wanneer die lewe swaar raak. Ons hoef nie voor te gee dat ons sterk is of dat ons al die antwoorde het nie. Ons mag eenvoudig net by hom rus. Dawid sê verder in die Psalm, by U is die fontein van lewe. In U lig sien ons lig. Hoe nader ons aan die Here leef, hoe anders begin ons te kyk na die lewe. Ons probleme verdwyn nie noodwendig nie. Maar hulle bepaal ook nie meer ons hele perspektief nie. God herinner ons dat sy liefde groter is as ons vrees. Sy trou is sterker as ons twyfel en sy teenwoordigheid is nader as wat ons dikwels dink. Miskien is dit presies vandag wat ons nodig het. Nie nog antwoorde op al ons vrae nie, maar die rustigheid om weer by God skuilings te kan vind. Want wanneer ons naby aan hom leef, ontdek ons telkens dat sy liefde ons nog die hele tyd gedra het. Soms verander die Here nie onmiddellik ons omstandighede nie, maar hy verander die plek waaruit ons daarna kyk. Wie in die skadu van sy vlerke rus, ontdek dat daar selfs in die moeilike tye vrede is wat self die wêreld nie kan wegneem nie. Here, dankie dat ons altyd by U kan skuil. Dankie dat ons kan rustig wees in die wete dat U altyd teenwoordig is, dat U altyd naby is. Al kry ons hoe swaar, liewe Heer, weet ons dat U by ons is. Ons weet dat ons ons oë op U kan vestig en net eenvoudig tot rus kan kom. Laat ons met rustige harte leef, Here, met ons hande na U toe om U naam te loof. Amen.